In 'n uitstekende artikel op Vrye Weekblad skryf Dr. Piet Kroukamp dat Gweede Mantashe 'n groter rol gespeel het as wat ons besef om staatskaping destyds moontlik te maak. Piet, Gweede Mantashe is bekend as 'n siddelman vandag. Maar dis nie waar hy vandaan kom nie. Nee, dis nie waar hy vandaan kom nie. Hy was hy het in 1975 het hy die eerste keer dat hy daar van die Ooskaap beweeg na die mynarea toe hier rondom Kaartenwil. Hy was 'n rekreasiebeampte. Nou rekreasiebeampte en later was hy noem dit maar 'n social worker of 'n maatskaplike werker gewees wat eintlik so half 'n intermediate rol gespeel het tussen mynbestuur en die werkers. So hy's nie 'n exile nie en hy was nooit werklik op die eiland gewees nie. Hy het eintlik maar deur die non Maar was ook nie in die myn, hy was ook nie in die mynskag. Nee, hy het nooit 'n dag, hy ken nie 'n graaf nie, hy het nooit sy lewe 'n dag geskoffel nie. Maar wat het hom in staat gestel om dan tot by sekretaris-generaal van die ANC nou voorsitter te kry? Ja, uiteindelik het hy 'n tak gestig, of hy was een van die stigterslede van 'n kleiner tak gewees van die mynwerkersunie en ek dink daar dat hy so half 'n standing begin maak. Maar hy was eintlik die rede hoekom hy deel geword het van die mynwerkersunie was eintlik gewees omdat hy so 'n goeie verhouding met die sê net maar met die mynbase gehad het. So hy was 'n tipe van 'n useful idiot gewees binne. Sien jy eintlik 'n revolusionêr nie? Nooit 'n revolusionêr nie en waarskynlik altyd 'n bietjie van 'n gatswaier gewees solank as wat hy bestaan het, ja. Want in 'n stadium het hy agter Zuma ingeval, teen Bekkie gedraai en by die kommunistiese party aangesluit. Hoekom? Ja, 2007. Dit was na hy was by die Ontwikkelingsbank van Suid-Afrika en hy by Samecor. Dit was nou die hy was die heel eerste vakbondman wat op 'n bord gesit, 'n raad gesit het van 'n gelyste maatskappy. So hy daar het ingekom omdat ek dink Moletse Bekkie self dit graag dat hulle was die skepping gewees van hierdie groot mynmagnaat en 'n poging om 'n niemand maar 'n billets idee te kry wat tussen hulle en die ANC kan funksioneer. Iemand wat bruikbaar is. Nou hy het in daai slot het ingeval, maar omdat hy was 'n prototipe, noem het nou maar van die, in Engels noem hulle van die board, BEE, board member gewees. Hy was met die tyd was hy groot en jubiaal gewees en was die ou grapjas en die nar gewees, maar tydens die sittings, wanneer jy moet balansstate moet lees en agendas moet goedkeur, dan was hy baie stil gewees en hy's kort daarna, omdat hy nie goed ingepas in die prentjie nie, is hy na die kommunistiese party toe en daarvan af is hy natuurlik na Luthuli huis toe. Piet, dit was 'n oorwegend kritiese stuk wat jy geskryf het op Vrye Weekblad, maar oor die jare het baie journaliste vir Gwede, of soos wat baie van hom genoem het, SG, baie krediet gegee en hom amper as 'n oulike oomie behandel. Hoekom is dit baie joviale, baie joviale karakter. Ek kon solank as ek moet dink het hom al 'n paar keer gesien het, is 'n baie joviale karakter, maar by die werklike skare wat hy berokken het is Thabo Mbeki het politieke mag verloor omdat hy die takke vervreem het, omdat hy in sy kantoor alle gesag gesentraliseer het. Hy het die burgemeesters aangestel, jy kon nie, as jy nie in daai narrative van hom inpas, kon jy byvoorbeeld nie 'n speaker word by 'n plaaslike regeringsraad nie. Jy kon ook nie op die provinsiale vlak nie werklik hondaar afmaak nie. Met ander woorde, hy het die takke vervreem, hy het alle gesag in sy kantoor gesentraliseer. Mbeki nou. En hier in 2007 het daai probleem huis toe gekom, toe die takke eenvoudig net nie vir hom wou stem nie. En op die rug van Kusatu, op die rug van die vakbonde en op die rug van die jeugliga en die vroueliga, wat hy vervreem het in die proses, omdat hy mag gesentraliseer het. En hy het hulle doelbewus gestigmatiseer in die openbaar. Was dit moontlik vir hierdie organisasies om 'n direkte veldtog teen hom te loods? En ergens in die skaduwee in die agtergrond van hierdie ding het Gweede Mantashe, onthou die mynbedryf, die myne was 'n groot logistieke faktor gewees in verkiesings. Hulle kon die mynwerkers aanry met busse, hulle kon hulle verbind met die taxibedryf, hulle kon forceer met mense aanry. Maar nie meer nie. Nie meer nie, maar toe het Gweede Mantashe dat hy deur die ranks gekom en dat hy sekretaris-generaal geword en hy het koopteer toe die takke as dit ware, hy skuif die mag wat in Bekkie in sy kantoor gesentraliseer terug na die uitvoerende komitees van die ANC in die streke toe. En dit was sleg, skryf jy, vir interne demokrasie in die ANC. Jy beskryf dit selfs as dit was gif vir voedselvlak demokrasie. In die takke het skielik hulle geen mag meer gehad nie. As die provinsiale uitvoerende komitee van die ANC, met ander woorde die tak wat net bo die takke funksioneer, net bo plaaslike regering funksioneer. Hulle het begin om burgemeesters aan te stel. Jy kon nie op 'n tenderraad kom as hulle jou nie aangestel het. Dit klink soos kaderontplooiing. Ja, wel, dit was kaderontplooiing was eintlik die mantra gewees. Ek was een keer by 'n vergadering gewees. Ons vriend Karl Neus was ook nog daar gewees. Toe sê Gwede, maar kaderontplooiing is reg in die hart van die ANC se beleid. Later het daar's 'n spesifieke komitee, die herontplooiingskomitee, maar wat hy gedoen het is in weerstand teen hierdie Thabo Mbeki beleid om mag te sentraliseer, het hy teruggeskuif na die takke toe, na die provinsiale uitvoeringskomitee van die ANC toe en daar het hulle begin deur kaderontplooiing het hulle eenvoudig die staatskas op plaaslike regeringsvlak leeggesteel. Goed, maar hy sal sê kaderontplooiing goeie ding, staatskaping slegte ding.
Hoe groot is die verskil tussen hierdie twee? Ja, dus kyk, kaderontplooiing is natuurlik die manier waarop jy staatskaping manifesteer op dit 'n werklikheid maak. Hulle het die staat geokkupeer op 'n manier wat toegang gegee tot die staatskas. Die primêre teiken was altyd die staatskas. Dis hoekom al die tenderrade was aangewys gewees deur die provinsiale uitvoerende komitee. Elke belangrike pos, alle bureaukratiese poste was gevul na aanleiding van dit wat die provinsiale uitvoerende komitee van die ANC gesê het. En daai komitee was direk verbind met die sekretaris-generaal in die Tuilhuis. So die Tuilhuis het onsaglike gesag gekry. Jy kon nie aan die uitvoerende komitee van die ANC of aan die werkskomitee van die ANC kon jy nie op een of andere manier jou uitspreek teen die top 6 in die ANC nie. Die top 6, Jacob Zuma, Gweny Mantashe, daai groep het die primêre mag binne die ANC gehad en kaderontplooiing was hulle werkswyse. En nou vinnig ten slotte, nou is hy in 'n magtige posisie as minister van energie en mynbou en hy het in Australië bietjie sy naam krater gemaak met hierdie nuwe mineraal. Kyk, ten spyte van sy 2 graad en onder 'n MBA, sy intellektuele diepte en intellektuele begrip van die komplekse, noem dit nou maar die koste struktuur van die mynbedryf. En wanneer maak 'n win 'n myn wins en wanneer maak hy 'n verlies? En wat kan hy bekostig in terme van sy betrokkenheid by die samelewing? Wat kan hy bekostig in terme van belasting? Daai goed verstaan, ek weet nie baie baie goed nie. En die ouens wat met hom lang debatte gevoer het in 'n poging om die mynhandves gevestig te kry. Sal vir jou sê hy is 'n politieke pion wat jy op een of ander manier moet please because he won't understand the complexity of the situation. Dit baie dankie.